Baie welkom by Melk in jou teetyd en as ek vandag aan ons gas dink, kom daar twee gedagtes by my op. Eerstens is dat die Here is nie gepla van waar jy kom nie en dat hy 'n hoopvolle toekoms vir jou definitief in store het. En ek weet dat in vandagse tyd het daar baie jong mense, maar toch ook groot mense, soms so bietjie vasgehaak in hulle omstandighede en hulle het hulle drome gemis. En ek wil vir jou vra, wys asseblief hierdie program vir al wat 'n jong mens is, vir al. En ek wil vandag vir julle Mariska voorstel, baie welkom weer eens hier saam met my. Dankie, dankie Janine. En ek en sy het twee tieners. Ja. So een is so bietjie ouer as die ander ene, nê? Ja, ja. En ek kan vir julle sê, ons altyd is ewe bekommerd oor hulle toekoms. Ja, ek moet vir sê, dit is maar ek dink enige ouers se bekommernis, jy weet, waar gaan jou kinders heen, gaan hulle alright wees, jy weet, mens. Gaan hulle werk kry. Gaan hulle werk kry. Ja. Gaan hulle die goed wat ons vir hulle geleer het, of probeer leer het, implementeer in hulle lewens. Gaan hulle die Here dien. Gaan hulle die Here dien, ja. Dit is Angela, maar jou kinders is nou al uit, en ek gaan nie te veel daaroor sê nie, want ons raak emosioneel daaroor. Maar baie welkom dat jy weer saam met ons kuier. Dankie, is baie lekker. En jy gaan vir ons sê, wie kuier vandag saam met ons? Ja, ek dink, as jy veel ouder is, my kinders nie, nee. maar, jy kan hom aan nie, ach, ja, nee, ek het nou al na hom gekyk en gedink, ach, hy is te dierbaar, maar is so lekker, Reggie Peace, kyk, saam met ons vandag. En hy is een acteur, jy is een storyverteller, eindelijk, en dis een groot voorreg. Ek het jou al gesien, maar vandag rarig vir die eerste keer raak gesien. En ek het gedink, dis iemand wat mens wil mee kan sit en koffie drink. En ek dink, jy gaan vandag dalk met ons koffietijd geniet. So, dis, ek het baie vrae al klaar, ek waarsku jou, en ek dink hulle ook. Maar jou story is so fenomenaal, en ons wil dit graag deel. Ek sien uit. Ek sien baie uit. Excited, yeah. Nou, jy kom van PE af. Ek gaan nie die nuwe naam noem nie. Kaberga. Oh, dan. Kaberga. Ja, jy is ook. Ek klink vir my ietsjes geberga. Moet nie so wees nie, maar in elk geval. Jy sê jy daar groot geword, maar jy het nie eintlik in 'n baie goeie omstandighede groot geword nie. Ja, nee, dit was taf geweest. Nou dat ek terug kyk, as ek nou kyk en ek sien, ja, dit was hektiek geweest, want ons het in 'n hok geblei, letterlik kleiner as die size van die plek waar ons nou sit, en dis soos ons was 5 mense geweest wat in 'n hok in geblei het, as ek en my ma, my pa, my twee broers, en dit was taf geweest, want dis soos, nou dat ek terugkyk en ek sien die normaal in vergelyking met die normaal wat ek nou het, besef ek, dis glad die normaal nie, om elke dag van een type van mishandeling, abuse, met woorde of met die hand. Dis soos, imagine jy ervaar dit 3, 4, 5 keer een week, dan is dit die een type van een normaal. So dit was my normaal en my broers normaal, wat ons gelewe het en dit nog met die dwelms en die goed en die alcohol wat my ouers gebruik het in die huis of in die shack, om te ontsnap van hulle realiteit af. Want hulle was ook jong geweest. Hulle het ons gekry in hulle 20s, in hulle laat, mid-20s. So, hulle het ook nie geweet hoe om ouers te wees. So, dit was taf geweest, ek bedoel. Vir my persoonlik, ek dink ek het die stil kind geword, wat nou dat ek terugkyk en ek vraag, ja, hoekom was ek eindelijk een stil kind geweest? Dis soos, die omstandighede my stilgemaak is soos, elke keer wanneer jy joy wil express, dan kom mense by die huis dalk, of die omstandighede kom dalk en sê net vir jou, gaan sit. En dis, die lewe het ons van jongs af so geslaan, ja. Jy was die middelkind? Yes. So jy het die ouwe broer, en dan hoeveel jaar verskil julle? Hy is 3 jaar ouder as ek, en ek is 4 jaar ouder as my klein broer. Okay. Jy laat my nou denk, is typiese middelkindsyndroom, ja, want jy is half die vredemaker, ja. En die soek om jy dalk stil geraak het, want jy het dalk gedink, en ek sit nou woord in jou mond, maar as jy stil is, gaan jy nie raak sien nie. Maar, dis so interessant dat jy sê, nou dat jy terugkyk, besef jy dit, was jy radig half onkundig dat dit slegte situasie was, en wanneer het jy besef, maar wow,
dit is niet een goede situatie. Nie. Wat weird is van mij, en ik denk dat is waar die genade aankomt van God van mij, soos, terwijl ons in die omstandighede was, het ek beginne besef, ja, jy moet meer as dit wees. Soos ek het van kleins af al geweet dat, nee, ek wil meer wees, ek wil nie uitkom. Soos ek was die kind gewees wat na een kinderhuis toe gegaan het en in een deur gaan klop het om te gaan vragen, kan ons hier bly nie? Soos ek was die kind gewees, so dit was in my gesit van een jong ouderdomme van, ek weet nie, seker 10, 11 of selfs jonger as dit, so ek was die kind gewees wat letterlik na een kinderhuis toe geloop het met my oma en ons het gaan vragen. Want ek het gesê, oma, mama kan ons gaan vragen asseblief, soos ek wou. En ek denk, dis wat genade, wat God genadig was nog al die tyd teenoor my, dis soos, ek, hy het altyd nog my laat sien. Ek bedoel, imagine, jy is 'n 7-jarige kind of jy is 8-jarige kind en jy is in hy storm op hy oomblik en in hy storm kan jy basis soos aware word oor die feit dat dis die goeie omstandighede om in te wees. Soos vir my, dis net like genade. Ja, dis ongelooflik om dit te besef, nee, want ek bedoel, jy het nie van beter geweet nie. Nee. Jou maat sit in dieselfde omstandighede, in dieselfde omgeving geblei. Jy het nie noodwendig van beter geweet nie, maar iets in jou. Soos jy sê, dis net genade, dis net die Here wat daai iets meer in jou gesit het. En dit is vir my so mooi. Was daar nooit in jou woede nie? Ja, was, ek bedoel, dis soos, maar dan het ek het seker met atletiek uitgehardloop, of soos, ek kan onthou met wedloop, ek was dood na elke wedloop, dis soos, ek was hy ou wat oor die lyne geval het, dis soos, jy nooit, my asem was weg, alles was weg gewees, soos ek het my alles gegee, en hetzelfde met my skryf, met my acting, of, ek het altyd, denk ek, dis wat ook het gechannel het. Van jongs af het ek ook die ding van excellence. Dis soos vir my gaan het oor, as ek my beste kan gee, soos in akademies, dis dalk waar ek soos in my kop, wat ek was heavy competerend van jongs af, hulle is top 2 in die klas, ek gaan kom vir die derde plek, of ek gaan kom vir die, hulle moet oppas, I'm coming. Dis dalk my manier van hoe ek my woede gechannel het. Ja. En jy het nou nog genoem van a peacemaker, vredemaker, weet genoeg van jongs af, my bijnaam wat ek op hoërskool gehad het, was peacemaker. En dit het te doen met Matthew Desivers in Matthew 25, verse 5, yes, all the peacemakers will be blessed. En nou is my naam Reggie Peace. So ek het die obsessie met vrede van a jong ouderdom, dis vreemd, want soos ek kom van een plek van waar allemaal net woede geken het, maar hier die ou obsessie met vrede, met peace, en dis wat ek van kleins af gehad het, vir een of ander rede, dis soos het ek net te doen gehad met vrede. Ek denk nou, dit is geweldige waagmoed vir een kind om na kinderhuis toe gaan en te sê, ek het hulp. Maar is dit nie half ook nou een bewys van God honors your sacrifice? Want ek het nou bietjie gekyk na jou bio en so, en jy het op school, het hulle heel duidelik van jou gehou, en jy het die geleentheid gehad om jouself te gaan verbeter en ook nog verder te gaan studeer, is ek reg? Yes. Vertel my van die fase. Jo, die kinderhuisfase, ek bedoel, hoe ek nou terugkyk na dit, aangesien nie, kan ek net gaan onderbreek, maar yes, hoekom is ek toe op die einde van die kinderreis? Want toe my ma het ons gesterf, ja, 2004. So jy het die kinderreis toe gegaan? Nee, so wat gebeur het is 2004, toe sterf my ma. Dis toe ek 12 jaar oud was. En, maar jy het voorheen gaan aankloop? Yes, nee, toe die na my ma gesterf het, toe is het soos iets moes gebeur het. Soos ek was bang van my pa gewees, soos ek het die verhouding gehad met my pa nie. Dis soos as hy alcohol gebruik het of dwelms, dis wanneer hy 'n slechte mens geword het. Maar in die algemeen is hy 'n goeie mens gewees. Maar ons het baie van die slechte kant van hom gesien. So dit was, toe sterf my ma, 2004, toe het ek genoeg gehad. En dis toe ek net begin rond. Ek het nie net by die
plek gevraagd, ik heb soos bij die school gevraagd, het onderwijzers gevraagd, het mensen in die gemeenschap gevraagd, kan ons nie by julle kom bly nie. Dit was erg geweest, die omstandighede was baie erg geweest en ek dink oor 'n gebroken hart die volgende jaar, toe sterf my pa, dis nou toe ons 13 was. Maar hoe my pa gesterf het, was letterlik, ons was in die kinderhuis geplaas, en 'n week of 2 weke, kan nou nie precies onthou nie, was letterlik 2 weke na ons geplaas is, toe sterf my pa af. Want dis soos, nou dat ek terug kan dink en sien, dis soos my pa het 'n gebroken hart gehad, want sy vrou is weg, en sy kinders is weg. Dis soos, alles waarvoor hy gewerk het, is binnen een jaar weg, en dis hoe ons in die kinderhuis opgeëindig het. En die kinderhuisfase was, vir my, as ek nou terugkijk, ja, dis soos, ek het gesukkel met die identiteitskrisis, ek bedoel, ek het nou my ouers verloor, en eweskielik gaan jy in 'n nuwe omgewing, nuwe mense, waar jy net gaan om te survive, dit gaan net oor survival. 'N kinderhuis is survival of the fittest, 'n kinderhuis is soos 'n tronk, dis wat ek geloof, dis nou maar net my opinie, dis ou wat uit 'n kinderhuis het kom, ek wil jy die plek laat sleg gelyk, maar dis net soos in, hier gooi hulle al 100 kinders met trauma, hulle sit hulle in 1 plek, en as 1 social worker of counselor, en so dis gemaak vir chaos. Ja. En die ergste is, die kinders mag ook nie sommer berading kry voor van hulle se hofsaake afgehandel is nie, so die seer moet allemaal mee deel. So dis so die boelie, so die wereld is soos 'n tronk, so wat my escape in die kinderhuis was atletiek geweest. Ja, daar was 'n oom gewees wat, blijkbaar wat ek gesien het, jou aan atletiek bekend gestel het. Yes, en dit het vir jou ontvlugting geword. Yes, meneer Martin Smit, my skoolonderwijser, hy het my voorgestel aan stap. So ons het maar stappers geter, stappers is ons hy, ons met die hepe wat sy deurkom. En, ons het hulle geter, maar toe sien die meneer, ja, hy stap eindelijk goed. En toe sê, Reg, jy moet stap. En toe is dat hy hippe like wat vir my, toe bring hy hippe vir my, toe kreeg ek like, provinciale kleren van graad 9 af, graad 9, 10, graad 10, wen ek 'n medal op SA's, en nog altyd in die top 5 geëindig op SA's, so die meneer, dis so het gesien het, ja, as ek iets, if I put my mind to something, jy kan het bereik, dis soos, dis wat ek geleer het, meneer Smit, en net die onderwijsers van hoërskool, die heeft my lerbe in PE, wat my bijgehelp het. Maar natuurlijk het ek ook nooit dan, soos my ouers, hulle het gesterf, en ek het nooit gemoen, ek het nooit like, gedink oor dit. Dit was net soos, hoe kan ek my plek bevestig in die kinderhuis? Soos, dit is soos 'n competitie, dit is soos, hoe, ek soek 'n plek in die wereld, iewers, of mense moet my net sien, solank ek net kan belong, en maar dan hardloop jy weg van alles af, en dan besef jy net 5 tot 10 jaar later, dan besef jy ook, en nooit met hulle dood like, gedeel, en dis wat met my gebeur het. Ons voorgas was so paar weke terug, het gepraat oor 'n leen nes, en mens dink altyd, is net ouer mense, wat sy kinders in die huis het gaan, as jou nes leeg. Maar jou nes was eintlik leeg van kleintyd af. Want jou ouers was daar, maar emosioneel was hulle nie daar nie. Hoe het jy daai leegheid in jou lewe later verander na voluit toe? Ek moet sê, vir my, dis soos, ek het my lewe vir God gegee toe ek soos 12 was. Ek bedoel, ek het niks geweet van wat is Christenskap of om to have faith. My familie kom nie van die agtergrond van dit afie. En dis hoe ek my lewe vir God gegee op 12, en dis toe my lewe begin verander het, in die sin van, dis hoe ek voel, hoe ek nou van my communicatie met God nog al die jare gehad het, dis soos, en ek is hier prater, soos een ou, soos ek praat hier sommer net random, en ek is een stil ou, dis soos, maar as ek praat, en dis wat met my gebeur het,
dis met my skryf, dis hoe ek met God begin te praat. Dis soos, ai vader, hoekom moet dit nou so wees? En hoekom moet dit, dis hoe ek voel, ek het altyd die connectie met iemand gehad, maar dit was soos een kwaad verhouding gewees, want ek was kwaad teenoor my pa gewees. So dit was nog, hoe ek vir God gesien het, is hoe ek my pa gesien het, dis soos, hoekom is hy nooit hier nie? En, maar toch het ek geweet dat al die jare, God wil net gehad het, ek moet met hom praat, he. Alles het hier skryf, of want ek het teruggegaan en gekyk na my journals, van dan is het soos, ai vader, jammer, ek was 3 weke laas hier terug, he. En dis is, ek het hy verhouding gehad, en hy het my die gaps gevul, voel ek, ja, ek kan nou terugkijk en ek kan sien, dis wat gebeur het, en ek kan het nie ontken nie, want dis vir my, die systeem hier binnen in my kop, wat net vir my net laat sê, okay Reggie, gaan my net of, probeer dit, dis soos vir my, ek voel dit, die gap, en ek voel, familie kan hier dit inbring, ja. Soos... Maar hoe het jy tot bekering gekom? Was dit iemand wat jy bekend gestel het aan, onderwijser, hoe het jy, is het jy in die kinderhuis beland het, hoe het jy tot bekering gekom? Ek was 12 jaar oud gewees toe, nog in PE, en in Shoreville geblei, die breingemeenskap, en had altyd een bus door ons gemeenskap gerei na Word of Faith Christian Center toe, in PE, en ek het op my bus geklim alleen, en is hy aan, wat ek net gesien het, loop in by die kerk, hulle spring net so op en af, en hulle praise and worship, hulle lyk amazing, en dis hoe ek my leven vir God gegee, dis soos, ja, is dit hoe, dit is om jou leven vir God te gee, soos, die muziek is nice, dromme, of, so vir my as 'n jong man was het soos, want mense het die idee van kerk is soos, welkom hier, dis hy type van, dis ook my leven vir God gegeen, en dis toe ek 12 was, so, en as ek nou terugkijk, my leven het begin na verander, toe ek 12, 13 jaar oud was, so vir my is het, dis is iets, en ek sê ook vir my vriend nou die dag, soos, ek is nou nog in awe oor wat in my leven gebeur, en nou nog gebeur, dis soos, ja. Net van, selfs van dan af tot nou toe, dis soos, hoe het dit gebeur. Gaan jy eendag ooit dit wat jy al geskryf het, iewers publiseer? Yes, dis die goal. Maar ek doen het al, ek bedoel, deur my muziek. Mm-hmm. En dan ook, nou, ek het my eerste skrip wat ek nou, uit filmskrip wat ek nou, maar dit gaan nou eers in Oktober wees, op kyk net, Oktober wees. Wat jy self geskryf het? Yes, my eerste film, ja. En... Kan dit oor wat die tydperk van jou leven gaan dit gaan? Dis in een kinderhuis is en het so dit speel. Maar dit is net een gedeelte van een story van die kinderhuis wereld. So, maar voor ons verder gaan, Reggie, ons moet ongelukkig tot ziens sê vir hierdie week. En dan gaan ons verder luister na Reggie se verhaal en hoor van die hoopvolle toekomst wat ek vroeger van gepraat het. Sien julle volgende week.